tyd oop lees. En die vraag wat ek vir môre wil vra is: hoe ver is ons al met tyd? Want dalk is hulle al besig om te praat en die tyd is naby, maar vandag, hoe ver is ons? Wel, ons is 'n uur, 'n minuut al verder as wat ons net was. Dis hoe ver ons is. Maar as jy gaan kyk na die tekens en jy gaan kyk na al die dinge wat rondom jou gebeur, is die tyd maar baie naby besig om uit te loop. En daar's die rede hoekom ek hierdie reeks met jou wil praat, is ek is nie 'n prediker wat oor Eindtyd praat en miskien water kan ek weet nie, maar daar's twee redes hoekom ek met jou hierdie goeie goed wil praat. Een rede is jy geweet, is jy reg. Die tweede ding is, skyn jy jou lig, is jy besig om God se koninkryk om vorm te werk. Want as die koning gaan kom, sê die Bybel in 'n gelykenis wat Jesus vertel, hy sê, sê hy, en hy kom en hy kry sy mense besig aan die werk. Aan die werk. So is jy besig om aan God se koninkryk. Nou is maar die vraag verhoor, hoe ver is ons al? Jesaja 21 vers 11 sê, God spraak oor Juda, daar loop een my toe van Seir af. Wagte, hoe ver is dit in die nag? Wagte, hoe ver in die nag? Hoe ver is ons? Nou as ons gaan kyk, is daar 'n horlosie waarna ons kan kyk om te sien hoe ver is ons. Maar 1 Petrus 4 vers 7 sê die volgende in die Nuwe Testament: en die einde van alle dinge is naby. Wees dan ingetoop, met ander woorde leef jou lewe reg. En nugter. Moenie verblind wees deur al die ander goed wat jou so maklik van die pad afhaal nie. Om te kan bid. Ons moet in gebed wees, ons moet waaksaam wees dat Jesus se koms, dat die einde van die wêreld naby is. Die wêreld sê, net so by the way, kom ons kyk wat sê die wêreld, en dit is, hierdie het ek vir gekyk, van die ding se naam is die doomsday klok. Jy kan net gaan Google, ek het vir jou daarso as jy die video gaan kyk, daar op YouTube, jy gaan kyk op YouTube, gaan subscribe en gaan like die klokkie, dan gaan jy al die preke kry. En is daar so hierdie groep, hulle is wetenskaplik is, wat die doomsday klok saamgestel het. En nou, jy kan nou ek nou daar 'n foto geneem, maar van my, as jy ingaan daar, dan kan jy dit so verklig gaan soos dokkie jare verder. Maar ek het nou net die foto geneem van 2007. Wat sê hy? 2007 is ons 5 minute voor die einde van middag. Dan 2010, lyk dit of ek jou goed gaan sê, is ons 6 minute voor middag. Dan gaan hy aan. 2012, is nie baie lang terug nie, 5 minute voor middag. En so gaan hy aan en daar hou op minder. En dan sien ons hier by 2019, sy 2 minute. En hulle bereken hierdie goed van al die gebeure rondom wat wetenskaplik in die wêreld gebeur. Sien die wêreld dat die tyd besig is om tot 'n einde te kom. Maar ons as Christene, ons as kinders van God het soveel meer om te sien. Ons het daar nou hoe sien waarna ons kan kyk om te sien waar staan ons in die eindtyd van die wêreld. Esau is ons uurgas. Maar nog een, Jerusalem is ons aanwyser. Hoe kan ons dit so sê? God sê, 2 Kronieke 6 vers 6, maar ek het Jerusalem verkies, dat my naam daar sou wees, en ek het Dawid verkies om oor my volk Israel te wees. God het sy naam geskryf oor Jerusalem, oor daai volk. Hoekom hy dit gedoen het? Hy het besluit.
stad geskryf het, is al die fokus daar. Ja, dit gaan jou nie red nie, dit gaan jou nie enige iets saliger maak nie, maar dit bring jou aandag daarna toe, omdat dit die fokuspunt is waaroor alles draai. Hoekom? Sagaria 14 vers 4. Op daardie dag sal sy voete, ons weet wie se voet is dit? Jesus. Op die Olyfberg staan aan die oosterkant van Jerusalem. Die Olyfberg sal middel die skeer en so sal in vallei wat van noord van oos na wes ook gevorm word, want die een helfte van die berg sal noord skuif en die ander helfte van die berg sal suid skuif. Nou as jy nog gaan kyk en jy gaan bietjie navorsing, sê hulle loop al onder die berg, jy kan dit op Google Earth gaan kyk en jy kan dit al sien. En enige bewegingkie, enige iets wat daardie omgewing versteur, sal maak dat daar 'n skeur plaasvind. As Jesus sy voet daar weer sit op haar berg, sê die Bybel, gaan hy dit verskuif. Ja, en dan die duivel verwag ook Jesus. Daarom sal hy alles in sy vermoë doen, want hy weet, hy ken die Bybel, hy weet dat die koning van die koning sy voete gaan neersit op die Olyfberg, en hy wil dit voel, want hy weet sy tyd is aan verby. Dis hoekom alles net so sal raak, so alles weer boos sal raak. Is julle by my? Is dit vervelig of kan ek aangaan? Dis die prentjie wat ek vir jou gebring het van Jerusalem. Dit is van die Olyfberg en nou jy sien daai is dit nou of toe rok. Daar's 'n klip al in, jy kan dit gaan Google. Nou die klip is wat hulle volgens oorlewing sê van die Jode Abraham vir Isak geoffer het, maar die moslims sê nee, dis waar Abraham vir Ismael geoffer het. Maar ook, dit is waar Mohammed met 'n perd met vlerke opgevaar het hemel toe en die Koran daar afgevat het. Dit is een van die drie heiligste plekke vir die moslims. Maar net so by the way, ek sê toe vir iemand wat ek al oor praat. Hy sal nou op met 'n perd, maar sy graf is dan nie so. Maar net so by the way. Dan sien jy daar so die prentjie is Dawid se toren, né? En die hele fight gaan oor hierdie hele stryd van die moslims en die Jode. Want die moslims beskou dit as een van hulle heilige plekke, maar die berg waarop hulle gebou is die berg, die tempelberg. En die Jode wil hulle tempel daar bou. Ons sal nog praat oor die tempel, net so baie wat hulle plek te kry wat hulle besig is om af te werk om die tempel daar te bou. Maar dis 'n groot oorlog. Die vraag is, gaan hulle daai Dubbelklomp afbreek? Nee, nie sommer nie. Of gaan hulle dan die tempel langs die Dubbelklomp? Met ander woorde, gaan hulle dit 'n twee-state regering maak? Ja, baie ons is baie opgewek daaroor, maar dit sal ons nog op 'n volgende geleentheid gesels oor. Matteus 24 sê Jesus en dan het ek na die tempel, die tweede tempel, kom ons gaan vir die tweede tempel, die tweede tempel het op hierdie plek gestaan. Die eerste tempel was gebou deur Salomo, en die tweede tempel was gebou deur Herodes wat op hierdie plek gestaan het en opwees afgebreek. Met die laaste tempel was in die tyd van Jesus nog daar. Net so baie waar. Was hy daar gewees. Voor daai, net daai goue koepel, hulle weet waar daai goue koepel vandaan kom. Van Salomo sê dit daai goue koepel en dit is tonne en tonne goud wat op daai koepel geplant is. Net so baie. OK, nou sê Jesus, toe hy sien dat die tweede tempel, toe staan die tweede tempel nog daar. En Jesus het uitgegaan en van die tempel gekyk en sy disippels het dadelik gekom om hom die geboue van die tempel te
gebuis, want dit was indrukwekkende gebouw, dit was goud gewees, oorals in die tempel, behalwe in die gouden offergoed wat hulle nou gebruik het, was daar gouden kandelare, ek noem dit maar op. En Jesus sê vir hulle, sien julle al hierdie ding? Vir waar ek sê vir julle, daar sal jy sekerlik nie een klip op die aarde gelaat word, wat nie afgebreek sal word. Hoekom het dit gebeur? Toe die Romeine, die vorige tempel was die Babyloniërs vernietig, en die tweede tempel is die Romeine vernietig. Toe hulle dit vernietig, het hulle die klippe van mekaar af, want hulle die plek was in brand gesteek, verwyder so dat hulle by die goud kyk. En hulle sê dit was so 70 jaar gelede wat dit gebeur. OK. En toe hy op die Olyfberg gesit, waarvan ons nou van die prentjie af kyk het na die tempel, daar gesit Jesus en hy kom die disippels alleen na hom toe en sê, "Vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van die koms van die volëinding van die wêreld?" Want hy kyk na die tempel. So ons hoor hier, word duidelik, die tempel. Die gebeur om toe Jesus. Wanneer sal dit wees? En Jesus antwoord en sê vir hom, "Pas op dat niemand julle misleid nie. Want dit gebeur. Want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense misleid. En julle sal hoor van oorloë." Dis die tekens. Dis waar ons gaan kyk in die afgelope paar kere. Julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Hulle reken dat Jerusalem is en Israel is een van die stede, daar is nou al oorlog aan. Laas wat ek gesien het, daar op Tweede, was daar 400 besiele afgeskiet. Ek dink dat hulle beef doen. Maar hulle het 'n goeie mechanisme wat die beskerm op Sondag daaroor gesels. Hulle reken dat Jerusalem die mees getekende plek in die wêreld is waar die meeste oorlog so ver plaasgevind. Net so, is julle verveeld of kan ek aanvang? Dan sê hulle van die oorlog, pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, want dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal nie die ander opstaan, die een koninkryk nie die ander, ons het net mooi mooi liedjie gesing, hè, van die koninkryk wat op en val. En daar sal hongersnood wees, en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke, maar al hierdie dinge is die begin van smarte. Hoe ver is ons? Jesus sê Matteus 24:32 en leer van die vyfboom, weet jy gelyk is. Wanneer sy tak al sag word en sy blaarheid word, weet julle dat die somer naby is. So weet julle ook wanneer julle al hierdie dinge sien dat dit naby is voor en neer. Voor waar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat al hierdie dinge gebeur nie. Wat het hulle gesien? Die afbreek van die tempel. Dit was in hulle geslag. Maar die geslag gaan aan ons weer gaan sien waar al hierdie dinge gebeur. Ons is nou hier. Een van die goed wat hy doen, hongersnood is een van die grootste faktore in die wêreld. En ek gaan nie in Suid-Afrika, jy het agterkom van hoe baie hoor is die afgelope tyd. In Suid-Afrika. Het jy die 20 tornado's gesien in KwaZulu-Natal? Dis ongewone goed vir Suid-Afrika. Dit gebeur nie, maar dit is hier. Dan sê, hongersnood sal kom as gevolg van droogtes. Natuurrampe, ek het so paar prentjies vir jouself gebou van hulle net so die natuurrampe wat ons oomblik teken. En dan baie intense. Hoor jy so? Ek het hierdie ding gaan opduik by 12 September 2019. En die mense sê, dis 'n organisasie, ons onthou by die organisasie se naam kom, dis 'n National Disaster Database. Jy kan dit gaan Google. Hy sê, more than 950 climate-related disasters in 202 countries and territories forced 7 million people, most of them in Asia and Africa, to flee their homes. The report is based
omdat mense van die keer between 1994 and 2013. Ons is nou 'n bietjie verder, né? Which include 6,873 natural disasters worldwide. Dis 'n bietjie baie, né? Which claimed 1.35 million lives. Almost 86,000 lives on the average each year, and affects 280 million people on the average per annum during this 20-year period. That's by it. The International Disaster Database says the total natural disasters reported each year has been steadily increasing in recent decades, from 87 in 1970 to 348 in 2004. These disasters include droughts, tsunamis, hurricanes, typhoons, floods, and have been increasing over the past 25 years. It was October 17, 2005. Dink dit was Thomas Dahl in 2019. En was op pad 2020. Met al die goed wat besig is om te verbeter. Een van die tekens wat ek met julle vanoggend met julle wil gesels is die Jode. Ons gaan nie nou baie detail op praat nie, maar die Jode verwag te verwagting. Wat is die verwagting het hulle? Hulle verwag 'n Messias. Maar ook ander. Ons sien die moslims verwag 'n Messias, die Christene verwag 'n Messias, die Hindus verwag 'n tipe van 'n Messias bevryding en selfs die New Agers verwag 'n tipe van 'n verlossing. So almal het hierdie verwagting. Hulle verwag 'n Messias. Ons gaan later praat oor die anti-kristus en goed en wie hy is, waar hy vandaan kom en hoe en al hierdie goed. Maar weet al gehoor van Rabbi Kadoori? Ja, hoor van Rabbi Kadoori, dit is hy daai. Dit is hy daai. En hy is hier so met die huidige prime minister van Jerusalem. Die ou, kom ons, is gebore in Irak en in Israel toe gegaan, toe hy nog in die jong ontseed was. Hy is die hele lewe daar. Hy het die een, dis hoe oud hy was, hy die eerste wêreldoorlog en die tweede wêreldoorlog deurgemaak, en was daar toe in sy Israel 'n staat geword het, en 14 Mei 1948 was hy daar, en hy het 'n groot invloed gehad op alle wêreldleiers, en vooral in Jerusalem, en swaar. Nou, ons gaan nie al my goed lees nie, maar hy was hierdie orthodoxe Jood, hy is oefen in kabbalisme, jy weet wat het kabbalisme is, hierdie en orthodoxe, baie keer van die pad af, goed is wat hulle beoefen, gebede en al hierdie soort van goed. Het hy beoefen, hy was 'n orthodoxe Jood, hy was Jood soos wat die Joods kan kry. En hulle sê dat hy selfs vir mense gebid het, en van die mense het selfs gesond geword. Hulle is nie seker wat hy geword het, die party sê 106 geword, hy staan tussen 110 en 118. Dis wat hy geword het. En hy het gesterf in 27 Januarie 2006 het hy gesterf. Maar daar was belangrike goed wat hy gesê het, wat ons gaan kyk na. En dit is die eerste ding wat hy gesê het. Die prime minister, Ariel, kan julle vir hom onthou, sy puntjie is daarop, sal sterf en dan sal dinge begin in plek val. Dinge gaan sal begin in vloei, soos wat dit moet vloei, om na einde toe te kom. Nou, hy het gesterf in 2006 en net na hy gesterf in Seresoen, en maak 2 maande toe, het die minister Ariel 8
in 'n koma ingeval en hy was, ek weet nie of julle geweet het, hy was vir 8 jaar in 'n koma en hy gesterf op 11 Januarie 2014. So hy het geweet dis hoe lank of veilig, want toe hy die prediction gemaak het, het hierdie minister nog geleef. En vir 8 jaar, hy het geweet hoe lank het, was hierdie minister in 'n koma gewees. En hy het gesê, na die sterwe sal dinge alles in plek val soos wat dit moet wees. Die ander aankondiging wat hy gemaak het, is hierdie relatief, julle kan hierdie goed alles gelees as julle die video kyk en so. Hierdie ou was 'n groot aanhang van hierdie, was een van sy volgelinge, een van sy studente. Sê, jy moet baie mooi geluister wat hy sê en so, en hy het al so binnen ons gepraat, sag gepraat en hy het alles in kipies en goed ook baie keer gepraat. Maar hy het gesê, iemand vraag toe een dag, sê jy vir ons, wanneer sal dit Misha, die Messias kom. Wanneer sal hy kom en wat sal die tekens wees van sy koms? En hy sê, when there will be elections, but there will not be a government. Kom, is dit belangrik. Ek weet nie of jy bietjie nuus volg nie. Ons is nou daar. Ek dink ek het 'n ding uitgehaal het in die Jesaja se koerant uit, dit is geplaas op 21 Oktober 2019. Nou, Hybelin, ek weet nie of julle al gehoor van Hybelin, die president van Israel, ek eers geweet het hulle die president is. Nou, die president werk soos, wat God self is soos, ek weet Nigel al gepraat toe hy in Duitsland was, so hulle is in die siek so, kom hulle in volgende die was. In Duitsland werk het so, dat hulle daar is ook een president, die jy geweet, Duitsland het ook een president, ek het ook nie geweet. Hulle die president, en daar Merkel is ons die kanselier. Nou die president is so half in die, hy doen al die mooie goeikies, hy ontvang die mense, en sikker goed, en die kanselier doen al die werk, soos basis wat dit is. Nou luk het my Lisa, en hy het ook so iets, en hy wil het is die president daar, maar dan het die prime minister, die prime minister wat nou in die bevind is, is met Benjamin Netanyahu, dit is die president, minister wat jy gesien het, wat daar in Kadoui daarmee staat in die foto. Nou, net so rukkie terug, dis nou om hier sy maand terug, het Hybelin vir Netanyahu gesê, ek geef vir julle 29 dae, want daar was verkiesing gewees, en in die verkiesing het jy ons baie gelijk geloop, en die ander ons naam is ook Benjamin, en die ander ons naam is Gads. Nou Benjamin, Netanyahu en Gads het kop en kop aan dit geloof. Nou moet hulle een koalisie vorm, so dat daar een regering kan wees. En toch sê, Hybelin vir Netanyahu wat nou beheer is, wat nou, ek geef jy 29 dae, dan moet jy kyk of jy koalisie kan vorm. As jy kom koalisie kan vorm, dan sit alles uit en ons gaan af. Want hierdie twee, die grootse politieke partij, en dan sal nog kleintjies ook, en ek sal nou vertel wat daai. Maar die 29 dae is verby en hy kom die koalisie vorm. Nou het Hybelin gegaan en die vergadering die opdrag gegee, dis nou waarom ons nou is in hierdie tyd. Wat hy in een koalisie vorm, en die gevaar wat hulle sê is, Gerrit is meer liberale type, so hy sal na die ander kleine partijen toe gaan, wat Palestijn is en so, en dan gaan hierdie historie van die tempel maak en gaan een bykie van een probleem maak en so. Maar, gebeur dit nie, ek het geïnteresseerd as jy kan dit gaan lees, gebeur dit nie, moet daar weer een verkiesing in maart plaasvind vir die regering. Eerste keer in die moderne Israel, wat dit gebeur. En wat het hy in Rabbi gesê? When there will be elections, but there will not be a government, sal die Messias, want die Messias sal dit wees, sy verwagting.
besluit jy maak. Dan die laaste ding, dis 'n heel groot ding wat hy gesê het en ons gaan daarmee afsluit. Is dit vervelig of is dit interessant? Dis hier is 'n groot ding. Tuis is op tot topste Joods wat jy kan kry. En volgens baie mense sê dat die elk wat op die openbare tyd van na 144 mense by Christus gaan uitkom en so voort, is gaan op tot topste Jode wees wat hulle nie gaan met elke maar dis maar hoor sê. Laaste ding, hy sien die Messias. Hy weet wie is die Messias. Toe hy jong seun was, sy rabbi, sy meester, wat vir hom opgelei het, het gaan profeteer oor hom en het vir hom gesê, jy sal die Messias sien, hy was 'n seun gewees. En hy het die Messias gesien. In 2006, net voor hy sterf, skryf hy neer op 'n briefie, die Messias, ook in klipjies en woorde, sy naam neer, en maak het toe, en hy sê vir hy, na een jaar, vir sy volgende, mag jylle die briefie opmaak, en dit lees, wie die Messias is, sy naam is daar. 26 toe hy sterf, sy begrafnis was een van die grootste begrafnisse in die moderne eeuw van Israel, waar hulle reken dat was van 300.000 mense by sy begrafnis. Hy was soos die pap van Israel. So groot is hy. Hy het geweldige invloed gehad in sy omgewing. En wat hy vir hulle geskryf het, die kritiese woorde was, hy skryf van Messias, he will lift the people and prove that his word and law are valid. Dis die skriftiese woorde. Sê wat hy vir hulle los. Hy sê, woorde, dit is in die woorde geskryf. Die Messias wat hy ontmoet het, is Yeshua. Jesus Christus is die Messias. Uit Jesus Christus ontmoet as die Messias. En dat het veroorsaak dat geweldige klomp mense tot bekering gekom het die wat hy daarvoor geskryf het. Wappies en volgelinge. Maar natuurlik het hulle dit vernietig, want hulle wou nie dat dit waar word nie, en hulle stry dan nog vandag, dat die mense dit verkeerd vertaal en so voort. Maar hy het Jesus, die sy volgelinge wat nader aan hom was, die onderhoude wat hulle met hulle gevoel het is, hy het Jesus ontmoet as die Messias. Mense, as hierdie man dit kan sê wat gebeur, en het met Jesus gepraat, veel te meer ons weer, ons gereed moet wees vir sy koms. Dat sy tyd naby is. Dat die wêreld dit sien, dat die tyd op is. Dit moet nie maak dat ons bang moet wees vir wat rondom ons gebeur nie, want vrees is nie van God af nie. Maar dit moet maak dat ons opreg sal wees dat ons lewensreg is. En dit is wat ek jou wil uitnooi van is jy nie verreg. En dat ons so voortwerk om ons levens so te indrug, dat ons gedig sal laat skyn, so wat ek laatst weer gesê, om een invloed te maak in mense se levens waar ek gaan. Jy, baie dankie dat as ons al hierdie dinge sien van tyd, ons besef, jy is hier, jy is nabij, die koms is voor die deur. Help ons om gereed te wees, wanneer ons hoor, hy kom op die wolke. Help ons terwyl ons nou
nou hier is, 'n lewe te leef. Dat ons lig sal skyn. Die tyd wat ons nog in is, ons weet nie hoe lank nog. Ons ken nie die ure nie. Ons ken die tyd tekens van die voorkoms. Help ons om hierdie lig van ons te laat skyn, sodat Jesus Christus vereer sal. Ons sê baie dankie. Jesus. Amen.